Oké, zal ik beginnen? Rol ons al. So, dit is volgende week's video, so ek kan sê, verlede week het julle vrae ingestuur. Wat die week is. Dit is altijd zo erg om te beginnen. Oké. Baie welkom by hierdie week's video. Ek het verlede week vir julle gevra op Instagram om vir my so paar random vrae in te stuur wat ek gaan antwoord. So, dit is wat ek nou gaan doen. Dis sommer op my foon want hashtag going green en ready bome en al dat goed. Ek het vinnig hierdeur gekyk, maar ek het nog aan geen antwoorde actually gedink nie. Ek dink dit gaan interessant wees om te sien wat hier uitkom. Hier gaan ons. If you could only listen to one musician, oh my word, or band for the rest of your life, who would it be? Dit sal letterlik torture wees om net een te moet kies. ja, ek moet probably sê Bottomless Coffee Band, want hulle is ons vriende. Estee & Lawrence for life. Okay, maar ek denk as ek nou rarig net een band, dan Ben Howard, ja, miskien, of Mumford & Sons of Bon Iver. Enige van die drie sal ek mee kan lees. As jy dier kon kies om te wees. O, sorry nee, wacht. Begin om oor. As jy dier kon wees en Ridgebacks was klaar gevat. Dier wie? Wat sou jy wees? Ek dink ek sou. Ek wil sê, ek is skrikkelijk lief vir olifante. Hulle lyk like so wys. Nie dat ek wys is nie, maar ja, ek voel hulle social setup in die trop is verskriklik interessant en ek raak heel bewoog as ek 'n olifant in die wild sien. So ek is baie lief vir olifante, maar aan die ander kant dalk lyk ek soos 'n kameelperd, so I'm halfway there. So iets tussen daai twee. Hoe word jy wakker in die oggend? Met of sonder 'n wekker? 100% met 'n wekker, elke oggend 6:30 en op 'n donderdag 6:15, want ons tuinman kom 6:30, wat verskriklik vroeg is. Of die honde maak my wakker om uit te gaan. Wat is die malste ding wat jy al ooit gedoen het en hoekom moes jy dit doen? Skool verlaat op 16. Ek dink dis probably die malste ding wat ek al ooit gedoen het. En hoekom moes ek dit doen? Ek wil sê ek is nie seker nie. Nee, Jack, want dit het maar net so uitgewerk. Ek is nie 'n baie avontuurlustige mens nie, so ek kan nou nie vir jou sê ek het al uit 'n vliegtuig gespring of iets vreemds geëet of so nie. So boring antwoord is skool verlaat op 16. Geniet jy dit om YouTube video's te maak? Ja, obviously. Die sit ons elke week. Alles dankzij John wat agter die kamera sit. Raak jy frustreerd wanneer sal jy gereeld lang ure werk? Dis baie goeie vraag. Ek sou nie sê ek raak frustreerd nie. Wat ons situasie uniek maak is vandat ons begin uitgaan het 8 jaar terug, was sy ure deel van die pakket. Ek is gewoon daaraan. Ek raak nie frustreerd nie, maar met tye is dit moeiliker. Ek dink as ons enigiets in lewe as ek meer besig is of ek en hy of ek of hy is meer gestres, dan sal iets soos langer ure of mekaar minder sien meer moeilik wees om te hanteer. As ons op so 'n punt kom, dan sal ons altyd vir mekaar sê, okay, kom ons maak aktief moeite om bietjie die liefdesdenk vol te maak. So dan sal ons sê, okay, vanaand is date night en dan sal ons. En dit date night kan ook net wees, ons kook saam en drink 'n glas rooi wyn en sit aktief tyd uit om in te check by mekaar. En dan is dit vir jou okay. Dan as hy lang ure werk, dan is dit vir jou raai. En ek dink ook, omdat ek op my eie al oral oor die wêreld gereis het vandat ek 16 is, is ek gewoon daaraan om alleen te wees, of nie alleen te wees, maar om baie keer alleen te wees en my eie geselskap te geniet. En gelukkig het ek die honde, so dit alles help. So ek is gewoond om baie keer, dit is een keer 'n week op roep, baie keer na weke, dan is ek alleen. En ek kan myself lekker besig hou en dan het ek my 2 honde kinders en hulle kaddel baie lekker, amper lekkerder as sal jy. Hoopelik sien sal jy nie dit nie. Kyk vir jou, weet nou al. Ek het vir John goed geleer om vir my te sê my hare het snaaks gelyk, so dit is hoopelik gefiks nou. Is dit reg nou? Hy knik sy kop. Ek het sommer nou die dag gewonder, wat is julle opinie oor see verhuis? Ek dink vir baie jong mense is dit 'n realiteit as jy sien
hoe baie gesinne nou oor see trek. Ek dink almal van ons ken ten minste een of twee mense of gesinne wat oor see gaan. Dit is hartseer want ek voel daar's 'n hele generasie wat daar's hierdie groot ek weet nie leemte wat nou uit ons land uit gaan en saam met dit is soveel groter besit as wat mense dink. Ek bedoel jy kan nou oor see verhuis, maar jy gee jou Suid-Afrikaanse leefstyl, jy gee jou kultuur, tyd met jou familie prys. Die mense wat dit doen is baie braaf. Ek en Celia het op 'n stadium, dit was 'n goeie 4 jaar terug, het ons dit ernstig oorweeg net voor hy die pos gekry het wat hy nou het. Na omtrent 'n jaar se gesukkel, sal ek nou maar sê met papierwerk en aansoekvorms en het dit net nie gewerk nie. Toe het ons gesê wel, dit voel asof dit nie bedoel is vir ons nou nie. En toe het ons besluit ook nie ons bly en toe kry die pos. Ons is nie teen dit nie. Ons het net gevoel toe ons dit wou doen, was dit nie vir ons die regte tyd nie. Dinge het nie in plek geval om dit maklik te maak nie. Decor tips vir 'n minimalist. Ja, kyk my decor video's wat daar baie van. Daar's al 'n paar en daar's nog op pad. In my opinie, obviously less is more, maar jy kan ook met natuurlike kleure werk, wit en cream, swart en bruin en dan kan jy tekstuur inbring om bietjie meer diepte te gee. So as jy werk met 'n kleurpalet wat sag en baie dieselfde is, kan jy lekker teksture inbring om dit warmer te maak. As jy gereeld gaan 'n bietjie weggooi en skoon maak en net sê het ek regtig hierdie nodig, dan gaan jy vinnig agterkom. Mense kom goed klaar met min goed. Maar is te maklik in die gewoonte om net te koop en te gebruik. Waar het jy 'n verloofring laat maak? My verloofring is by Uwe Koeter laat maak in die stad. Hulle is daar in Cape Cotter. Ek en Celia het dit saam ontwerp. So dit was nie asof hy my verras het met 'n ring nie. Ek is heeltemal te veel van 'n kontrolfreak om dit toe te laat. Wat is die mees rebelse ding wat jy al ooit gedoen het? Niks! Ek het skool verlaat in graad 10. Ek is nie 'n rebelse persoon nie. Ek is skrikkelijk boring in daai opsig. Waar in die wêreld wil jy volgende gaan en hoekom? Ek en Celia wil beide baie graag Japan besoek. Ek sal ook graag die Griekse eilande saam met hom besoek. Ek was al daar vir 'n shoot. Kon nie veel sien van die plek nie omdat ek gevlieg het. Ons het geskiet en ek het weer gevlieg na die volgende stad waar ek moes werk. Ek sal baie graag 'n Griekse eiland vakansie voldoen saam met Celia. Wat laat jou uitspattig lag? Daai lelike lag, lag. Baie cheesy antwoord, maar Celia. Hy sal my laat lag dat letterlik die trane loop. En dit was een van die eerste goed waarop ek verlief geraak het op hom, is sy sin vir humor. Wat eet jy nie? Enige te far out goed, soos afval of skaapkop, tong, sulke snaakse goed. Ook nie 'n fan van kuipers nie. Eet jy kuipers? Jy het toch hier daardig door gesit en dink nie, het jy? Ja, ek sal ook nie so skap op en sit op met vlermuis. Nee, vlermuis geef jou coronavirus. Oeh, eggplant, eiervrug, redig. Hy gaan beet. Ja, ek is mal oor sier. Ek sal bijvoorbeeld een sierlimoen opskuif, snij en skuive, soos appelskuive, en dan sal ek die sierlimoen nie. Nie die skil nie, obviously. My mond water som. Ja! O, en te vreemde seekos ook. Soos mossels. Ja, nee, glad nie. Die eerste keer wat ek mossels geëet het, eerste en laaste keer, was vir 'n TV-onderhoud op kamera. En dit was 'n disaster. Dit proe letterlik soos verkoue in 'n skulp. Oesters, mossels, dit is letterlik soos snot in 'n skulp. Nee, oesters is. Mossels is lekker. Ok, jy is reg. Oesters is erger. Oesters is wat ek op kamera moes eet. Dit was rare gaga. Dan kan jy Tabasco op 'n stukkie uitveer ook eet. As jy agter die saus aan is. Uitveer. Die mees useless talent wat jy het. Ek het nie eers 'n useful talent nie. Vir my het 'n useless talent. Nee, ek net mooi niks. Wat is iets wat jy van hou en meeste ander mense nie? Suurlemoene eet. Ek is soos 'n kind, ek is verskriklik lief vir tomatiesous. As 'n 24-jarige groot mens sal ek tomatiesous baie keer eet saam met my kos. Maar ek dink suurlemoene eet soos skyfies en dit like dit. Baie lekker. Raai wat doen ek hierna? Wat is in jou bedkassie? Anderom, die boek wat ek heiliglik lees, wat is Women Who Run With The Wolves. O, en my kar se spaarsleutel. Dis wat dit is. Nou onthou ek ook. Die perfekte date night. Ek en Celia is nogals homebodies. Net by die huis
chill en misschien pizza bestel en een movie kijken en een bottle rode wijn. Het is altijd lekker. Obviously, maar ergens lekker gaan uit eet. Denk eens maar net, het hang af. Is het een wekelijkse tijd nou dan? Het vinnig uit eet en misschien flik of ergens misschien stad te rijden en een beetje meer optreden. Dit verschil. Of uit eet of net bij je huis met pizza en wijn. Most embarrassing moment. Ik denk dit heb ik al geantwoord in die vorige Q&A. Ik weet niet of ik het al vertel het nie, maar ik het nou eerder gedink. Als het net begin uitgaan en ek was voor 7 werk, ek het geland, my pa het my kom op die lucht, En ek dink ek het van die jok af, so die punt is ek is verskriklik moeg, het was 'n lang vlug. Ons is gedoen onder is mos die hoe is by die lughawe, gevindig daar in. En 'n man kom na my toe en hy sê, jy is mos Katrein Kreer. En ek is moeg en jetlag, want dit gebeur baie keer mense met kom sê Katrein Kreer en kan ons 'n foto saam kry of my dogter wil my daar waartoe net jy advies of so. Ek was net nie lus nie. So ek sê toe net nee, ek is nie Katrein nie. En die man is soos, "Ja, jy is. Ek is Silje se oom." Toe het ek die man actually ontmoet by 'n familiegeleentheid en ek het vergeet hy is my aanstaande familie. So dit was verskriklik embarrassing. Ek en Sleep praat van verloofraak en so toe gaan kyk ons eendag ring en ons stap verby. Ek gaan nie sê watter juwelewinkel nie. Ek haak so vas want ek sien iets in die soos die display window. En ek haak vas en ek kyk en ek wil nader gaan, maar ek kyk so. Toe kap ek my hele gesig, nie net my kop nie, my hele gesig teen die ruit van die juwelewinkel. En dit is 'n redelike fancy juwelewinkel en letterlik soos meer katte kyk almal wat binne is vir my. So as dit letterlik van my make-up soos teen hierdie super skoon venster. En Silje breek homself. Ek kon nie oorlag nie. Ek was so embarrassed. Dit is genoeg content om hele video te maak net vir my embarrassing moments. Wat sal jy nooit weer doen nie? 100% scuba. Dit was 'n akelige ervaring. Ons was in Seychelles op ons witte brood. Jy doen soos 'n crash course daar in 'n soos 'n klein splash pool en jou scuba instructor is ook jou waiter. So jy is nie seker is hy daar as 'n scuba instructor of is hy daar as 'n waiter nie. Anyway, so gaan ons uit see toe en heeltyd kom al water in my goggles in. Ek stres. En nou, ja, ek weet jy moet nou kalm bly en jy moet dit doen en al die goed en is die pype oral en nee, het was 'n baie traumatiese ervaring en ek het net die hele tyd bly opgaan. So, Silje swem onder met die rest van die groep en uit die GoPro en letterlik soos in die videokie, al wat jy sien bo in die frame is soos my bene wat mal gaan. En dit was my ervaring van scuba, dit was regtig nie lekker nie. Maar ek is nie groot fan van massas water nie. Laaste vraag, het jy enige vreemde vrese of fobies? 'n Vreemde fobie of miskien sien 'n fobie nie, of vrees is ek verskriklik bang vir voëls. Ek het dit al op Instagram gepost en is een keer 'n duif in die huis. Ek het dit afgeneem wat ek die duif probeer vang en uitgooi. Maar wat gebeur het is toe die duif invlieg en ek is soos, "Oh my word, okay, hier sit 'n duif, vlieg altyd vas in hierdie een venster." En ek bel vir Silje en hy sê dit is in teater. Hy sê, "Liefie, ek kan nie nou praat niks, soos in teater is daar fout." Ek is soos, "Ja, ek weet ons het verlede week Ina toe getrek, maar ons moet trek want hier's 'n duif." En hy sê net soos hou op reageer, vang net die voël. Ek het heel moontlik in my broek gepiepie van bangheid terwyl ek dit moes doen. My sit ek sterker en wyser. Ek's ook bang vir geitjies. Hulle is my verskriklik rous. Dit is dit. Ek dink dit is genoeg Q&A vir nou. So, ek hoop julle daarvan gehou. Komment hieronder enigiets wat jy wil. Sê net hallo. Onthou om te like en subscribe, share met julle maters op alle sosiale media's en sosiale media platforms en dan sien ek julle volgende week. Okay. Cut. Sit dit af.